Ons teksvers vandag kom uit 2 Tessalonisense 3 van vers 16. Mag die Here wat vrede gee, julle altyd in alle opsigte vrede gee. Die Here sal by julle wees. Daar's 'n baie ou ritueel in ons tradisie waar as die eerste gelowiges mekaar gegroet het, hulle die woorde gebruik het: Mag die vrede van God altyd by julle wees. Die Hebreëse woord vir vrede was shalom, wat beteken het harmonie of heelheid. En die eerste gelowiges het geglo dat Jesus die shalom van God beliggaam het en dat Jesus kom wys het hoe lyk God se shalom, God se harmonie en God se heelheid. Mag hierdie antieke seënwens ook die seën wees wat ons vandag van God ontvang. Mag ons dit oor onsself uitspreek en onsself uitstrek na die uitnodiging om in harmonie en heelheid met God en met onsself te leef. En mag ons dan, terwyl ons onsself inleef in hierdie ou antieke seën, dit ook uitspreek oor almal wat oor ons pad kom. Ek lees graag vir ons 'n gebed vanoggend van Koos van der Merwe. Toe ek vanoggend in die lig kom sit, toe ek stammelend by u voete bid, toe ek soekend deur die boek kom blaai en donker winde in my waai, toe ek dors en honger brood kom vra en my kla en sonde na die bidplek dra, kon ek ooit vermoed dat hier alleen deur boordehande my sou seën, dat hier in my gebrokenheid ek deel sou word van heiligheid. Ek wil weer in die lig kom sit en my deurboorde voete bid en soekend deur die boek kom blaai waar hemelwinde oor my waai. Amen.